Hallo, my naam is Vivian Cox. Ek is 'n expatriate tax specialist met Tax Consulting Suid-Afrika. Is jou belastinginwonerskapstatus reg voor belastingseisoen? Met die Junie en Julie belastingseisoen wat vinnig nader kom, is dit baie belangrik vir Suid-Afrikaners wat oorsee woon of werk om een kritieke aspek te hersien: jou belastinginwonerskapstatus. Jou belastinginwonerskap bepaal hoe SARS jou belas. En as dit nie korrek op jou SARS profiel weerspieël word voordat die belastingseisoen oopmaak nie, kan dit jou belastingopgawe verkeerd ingedien word. Dit kan lei tot onnodige vertragings, boetes en selfs dat jy belas word op inkomste wat nie binne die Suid-Afrikaanse belastingnet behoort te val nie. Baie expats neem aan dat as hulle oorsee werk, hulle outomaties as nie-inwoners vir belastingdoeleindes beskou word. Ongelukkig is dit nie altyd die geval nie. SARS beskou jou steeds as 'n Suid-Afrikaanse belastinginwoner totdat jy jou status formeel staak en korrek aangeteken is. As jy reeds jou Suid-Afrikaanse belastinginwonerskap gestaak het, is dit baie belangrik dat jou belastingopgawe as 'n nie-inwoner belastingopgawe ingedien word. Indien jy verkeerdelik as 'n inwoner indien, kan dit ernstige komplikasies veroorsaak en selfs die stappe wat jy geneem het om uit die Suid-Afrikaanse belastingstelsel te tree, ongedaan maak. Aan die ander kant, as jy steeds as 'n Suid-Afrikaanse belastinginwoner beskou word terwyl jy oorsee woon, is daar meganismes wat kan voorkom dat jy op dieselfde inkomste twee keer belas word. Die kernboodskap is eenvoudig. Jou belastinginwonerskap moet korrek wees voordat jy jou belastingopgawe indien. Met die belastingpeisoen wat nader kom, is dit nou die tyd om jou SARS-profiel te hersien en seker te maak dat jou inwonerskapstatus jou situasie akkuraat weerspieël. Om tot die laaste oomblik te wag, kan onnodige stres veroorsaak en die indiening van jou belastingopgawe vertraag. By Tax Consulting Suid-Afrika help ons expats om hulle belastinginwonerskap te bepaal, seker te maak dat dit korrek by SARS weerspieël en te verseker dat hulle belastingopgawe akkuraat ingedien word. As jy onseker is of as jy as 'n inwoner of 'n nie-inwoner moet indien, is dit belangrik om uit te klaar voordat die belastingseisoen begin. Om dit nou reg te kry, kan jou baie tyd, geld en onnodige komplikasies later spaar.